Wat is die volgende tree? Wel, dit is deel van 21 tree. Met hierdie disippelskapprogram glo ons dat elke persoon wat lief is vir Jesus, sal die volgende tree neem in sy geestelike groeipad, mits twee goed in plek is. Eerstens, hy weet wat die volgende tree is, en tweedens, die tree is nie te groot nie. In Kolossense 1 vers 28 lees ons: Hom verkondig ons, dis Jesus Christus, deurdat ons alle mense met alle moontlike wysheid onderrig en leer, sodat ons elke mens tot geestelike volwassenheid in Christus kan bring. Dit is my hart vir jou. Dit is ons bediening se hart klop ook vir jou. Dis elke gelowige se taak om seker te maak hy groei geestelik en dat hy gedissiplineer word. Elke gelowige word deur God geroep om 'n disipel te wees van Jesus Christus. 21 tree is ons disippelskapprogram. 21 tree is ontwerp om jou te help om presies te weet wat die volgende tree is wat jy moet neem op jou geestelike pad. Met 21 tree wil ons jou help om jou volgende tree te gee in die geloof.